Okay, vandag maak ek vir die heel eerste keer nachos. Daai kaas. Wag, nachos maak. Gooi oor. Ja. So vandag vir die eerste keer nachos maak. So as jy wil vreedsaam wees, kom kyk hoe maak ek nachos. Okay, vandag try ek vir die eerste keer om nachos te maak. Ek het nou al 'n paar keer op TikTok video's gesien waar mense nachos maak. So vandag gaan ek nachos maak en ek gaan dit 'n bietjie vreedsaam maak. So ek het mince hierso. Ek gaan biltong bygooi en eie en dan green peppers en red peppers wat ek gaan bygooi. So dan kom check julle en dan maak ek nachos vandag. Okay, nou wat ek eers gaan doen is ek braai gewoonlik my eie eerste. Jy hoef dit nie te doen nie. Ek like maar om my eie eerste te braai tot wat lekker bruin gebraai is. Sit die plaat so 'n bietjie daar. Gaan ek die eie baie mooi lekker bruin braai. Tot wat dit mooi bruin gebraai is. Okay, so as jou eie so lekker bruin is soos daai, dan vang jy nou jou green peppers en jou red peppers. Dan braai ek dit ook nou saam met daai. Dan gaan ek daai ook sommer so lekker bruinerig braai. En as dit nou klaar gebraai is, dan gaan ek die mince bygooi. Alright, so as jy nou jou green peppers en jou red peppers ook so lekker gaar gebraai het, dan vat ek my mince en dan skep ek die mince ook in. So dan braai ek nou die mince totdat dit lekker bruin is, saam met hierdie green peppers en die eie. En as hulle lekker garerig is, dan gaan ek spices oorgooi. Okay, ek het nou 'n bietjie fout gemaak. Ek wou eers die spices bygegooi het, maar ek het so lank hierdie blikkie Miami Hammy Relish Smoky Barbecue sous bygegooi. Dit het lekker ook tamatie in en daai goeters. So ek gaan nou sommer bo-op die gaan ek 'n bietjie barbecue spices sommer bygooi. Ek wou eers die spices ook bygegooi het. Maar ja, dit het ek nou vergeet van daai bygooi. Ek gaan nie enige sout bygooi nie, want die relish het al klaar sout in en die biltong wat ek gaan bymeng het ook sout in, so ek wil dit nie te souterig maak nie. Ek gou-gou 'n lepel vang, wil ek proe dit. Proe of dit reg proe. 100. En as hulle nou so lekker soos daai al deurgebraai is, dan ek daai biltong vang, dan gaan ek die biltong deurmeng. Dan gaan ek hierdie biltong sommer, het ek ook hierdie soeke chili biltong wat ek gekoop het, meng ek daai stukke biltong daar deur. Laat dit nog so 'n bietjie braai. En as dit dan nou klaar gebraai het, dan gaan ek kaas, baie kaas oorgooi en dan gaan die deksel op sit sodat die kaas kan smelt. Okay, so nou gaan ek kaas oorgooi. Ek gaan hom gooi tot wat hy bo mooi toegecover is. Ek gaan eers die hitte, draai die hitte lekker laag af. Ek wil nie te veel hitte nou op hom hê nie. So dan gooi ek die kaas alles so bo oor. Ek maak maar seker hy's bo lekker gecover. O, jy nou mors ek. Cover hom op. Ek dink kom ons sluit die hitte heeltemal af. Maar ek wil nie te veel hitte opsit nie, want anders gaan die sous brand. Dis nie iets wat ons wil hê nie. Pak hom lekker vol kaas. Ons maak hom heeltemal toe. Ek wil nie, ek maak hom so toe dat jy nie die sous meer eers kan sien nie. So dan vang ons daai en ons maak hom toe. Dan gaan ek weer die hitte weer aansit tot wat die kaas lekker gesmelt is. Okay, vir die chips wat ek gebruik, gaan ek hierdie fritas chips gebruik. Jy kan Doritos gebruik of wat ook al jy wil. 'n Verkieslike lekker crunchy chip. So ek gaan nou die chips alles net so in die pan. Ek gooi dit sommer net so in die pan uit. Gaan hulle so uitleier. Ek het twee verskillende geure hierso. Ek het die sout en peper ene. Ek gaan hulle twee sommer so saam uitgooi. Sprei ons so iets op so mooi uit in 'n pan. So die weer pakke daar. En dan het ek 'n sweet chili ene hierso wat ek ook gaan ingooi. Ek 'n sweet chili wat ek ook in gaan gooi. Dan gooi ek sommer nog so 'n pak daarin. Vier pakke gevat. Ek dink hierdie sal nogal lekker werk as jy 'n lekker braai het en jy het mense wat by jou kom kuier. So dan gooi ek dit so in en dan vat jy jou sous wat jy gemaak het en dan gooi jy dit net oor die chips uit en dan is jou net jou nut. Okay. Paul moet nou sê hoe proe dit? Man, 'n barak, lekker. Kyk hy kaaspoel. En my broer Hendrik. Hey. Daar breek die chip. Hy kry dit nie in nie. Waar is Hendrik? Donders lekker. Alright. Lekker, lekker nachos. Gee 'n comment daar, share, like hom en gee my 'n follow. Dankie.